Die week vat ek my familie om te gaan gym. Dit was vroeg middag gewees, nie so net na skool, gaan laai ek hulle gaan afhaal by die gym, voor ek na afspraak toe gaan. Sien ek die hoeveelheid koue daar staan, want dit is nie die piektyd van gym nie, piektyd van gym is gewoonlik net so na werk, maar dit was voordat die meeste mense van die werk afkom, en ek sien hoe vol die parkeerterrein is van mense, en ek slak my oeie, maar dit is mos die begin van die jaar. Almal het hierdie voorneme om fiks te wil wees, om skerp te wil wees, en ek wonder toe by myself, hoe lang gaan dit hou? En is dit ook maar so, wanneer ons met ons geestelike lewe ook te doen het, dat ons skerp moet wees, dat ons fiks moet ook wees, en so dat ons geestelike pad kan stap met die nodige doelgerigtheid, met die nodige uithou vermoë, met die genodige fokus, want dit is wat gym vir baie mense bring, is om fiks te wees, maar dit maak hulle skerp, dit maak hulle lus vir die lewe, dit maak hulle gemotiveerd, dit gee vir hulle energie, maar net so moet ons in alle aspekte ook in ons geestelike lewe toepas, sodat ons geestelik ook skerp kan wees. En ek wil vandag met jou gesels daaroor, en ek wil vir jou juist in 'n stuk waar Paulus daaroor praat, hoe ons ons moet geestelik voorberei, sodat ons geestelik skerp kan wees en geoefen kan wees om hierdie wedloop, om hierdie lewe, ons geestelike lewe vorentoe te kan vat. Maar kom ons lees saam. In 1 Korintiërs 9 vers 25, en dit is hier waar Paulus skryf oor hoe jy moet oefen en wat jy moet doen. En dan sê hy die volgende: al die deelnemers pas absolute selfdissipline toe. Hulle doen dit om 'n prys te wen wat heel gauw sal vergaan, maar ons doen dit vir 'n ewige prys. So hy sê hierso, want hy praat oor die wedloop en hoe die mense oefen en om hierdie prys te kry. En hy sê dit vat absolute selfdissipline. En net so dat 'n fisiese selfdissipline vat het ook geestelike selfdissipline en oefening om die prys eendag te kry. So net soos wat fisiese oefeninge nodig is vir gesonde liggaam, is geestelike dissipline nodig vir 'n gesonde geestelike lewe. En soveel mense lyk baie goed fisies. Hulle lyk fantasties, maar hulle geestelike lewe ly daaronder. En ons moet besef, net soos wat ons soveel tyd spandeer aan ons fisiese liggame, moet ons tyd spandeer aan ons geestelike lewens, aan ons geestelike toekoms. Want dit is so belangrik dat ons daar geestelik ook skerp sal wees. Dit kan nie net 'n nuwe jaars wens wees, soos wat om by die gym aan die begin van die jaar te wees. Ons geestelike lewe kan nie net vir 'n oomblik aandag kry en dan vergeet ons daarvan nie. Dit verg ook oefening. Dit verg ook uithou vermoë. Dit verg ook om jou geestelike muscles te flex. Dit verg ook om dit te bou sodat ons skerp en gesond kan wees. En daarom moet ek en jy, ek wil jou aanmoedig om alles in te sit in jou geestelike lewe ook. Geestelike dissipline. Net soos as jy gaan gym, doen jy sekere oefeninge, jy eet reg, jy het 'n siklus om gesond te kan wees, is geestelike dissipline ook nodig, soos byvoorbeeld gebed, Bybelstudie en lofprysing. As jy daaraan kan aandag gee en jy kan daar jouself toewy, dan kan jy werklik waar meer geestelik gedissiplineerd wees, meer geestelik oefeninge kry om geestelik fiks te kan wees. Geestelike en fisiese oefeninge kompeteer mekaar. Die een help die ander een
Spreuke sê juist dat 'n fisiese, 'n gesonde liggaam, hy huisves 'n gesonde gees. En jy kan dit andersom sê, 'n gesonde gees, hy huisves 'n gesonde liggaam. So dis, komplementeer die twee mekaar. En dit is nodig dat jy in al twee aandag sal gee. Maar, geestelike oefening behoort net so veel uitdagend en sinvol te wees, soos wat liggaamlike oefeninge is. Jy moet net soveel wat jy input gee in fisiese oefeninge, 'n fisiese aandag met die reg eet en al die dinge, het jy daar dieselfde input nodig in jou geestelike lewe. Wat ons moet onthou, wat Paulus hier in die stuk baie duidelik maak, is dat fisiese oefening tydelik is. Want jy sien, die liggaam leef nie vir ewig nie. Hy bestaan nie vir ewig nie. En dan sien jy by gyms en al hierdie plekke, mense soveel tyd gee en aandag gee in hulle liggame, wat tydelik is. En dan besef jy dat geestelike fiksheid vir ewig is. Hy sê in die stuk, hy sê hy, dat juist die dissipline vir geestelike lewe daartoe lei dat daar vir ons 'n ewigheid voorwag. En daarna toe moet ons meer smag, moet ons meer na toe werk as die fisiese oefening. Dan ten laaste, onthou dat geestelike oefening ewigdurende voordele inhou en dit moet gemotiveer word om in verhouding te staan met God. Hierdie geestelike oefeninge wat ons doen, gedisciplineerdheid wat ons doen, moenie net gaan om dat ons die ewige lewe kan erf en die prys wat daar wag vir ons kan hê nie. Maar dit moet gaan sodat ons in verhouding met God kan staan, sodat ons die God van alles kan leer ken, sodat ons in ritme met hom kan wees. Hoe geestelike fiks ek word, hoe meer in ritme kan ek kom met God en met wat hy verlang vir my en vir jou, maar ook vir hierdie wêreld en vir die kerk en vir ons samelewing en vir alles wat hier rondom ons gebeur. Hoe meer ons geestelik fiks kan wees, hoe meer kan ons dit wat na toe ons kom, wat dalk moeilik is om te hanteer, kan hanteer omdat ons geestelik skerp is om daardeur te gaan. En ek wil vandag vir jou aanmoedig. Wees geestelik fiks. Meer fiks as liggaamlik fiks. Maar as jy in die een nie dissipline kan toepas, ga jy nie in die ander ene kan dissipline toepas. So, doen al twee, so ver as wat jy kan, sodat jy gesond kan wees in alle aspek van mens wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan wees wie jy wil hê ons moet wees, as ons regtig waar onsself toe spits en regtig waar maak dat ons geestelik fiks kan wees, sodat ons meer skerp kan wees om in verhouding met u te staan. Help ons, Here, om so mense te wees wat daagliks ingestel sal wees om meer en meer toegewy, toegespits op God kan wees. En ons dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.